Esther Phineas Tembe. Phineas Tembe, 'n graad 3 leerder van Kensington Ridge Primary School in Johannesburg, is 'n ster in die film Jock of the Bushveld. Sy stem is een van Jock se boeties in die film. Phineas het 'n kompetisie gewen. Hy was die wenner uit 3000 inskrywings. Phineas se ma en pa is oorlede. Hy bly by sy ouma Teketso Mpala. Sy ouma het van die kompetisie by Phineas se dramaonderwyser gehoor. Phineas het sy stem met die kort draaiboek op sy ouma se selfoon opgeneem en vir die kompetisie ingestuur. Phineas is baie opgewonde oor sy rol in die fliek. Hy wil eendag 'n akteur word. Hy het al in verskeie TV-advertensies verskyn. Hy is ook 'n sportman en hou van karate. Hy dra al 'n geel belt.